Hoofnuus vanaand, talle inwoners in Johannesburg in hegtenis geneem wat betoog teen onwettige mynwerkers. Suid-Afrika nader weer die internasionale geregshof vir meer beskerming vir Palestynë in Gaza. En Venus verhuis uit die as, die keer brandbestand. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. In Durban Diep was van Johannesburg is 13 mense in hegtenis geneem vir openbare geweld tydens 'n protesoptog. Hulle het betoog teen die hoë misdaadsyfer in die gebied waarvoor hulle die onwettige mynwerkers die skuld gee. Volgens inwoners leef hulle in vrees met geweerskote wat daagliks gehoor kan word en dring aan op polisie-ingryping. Die meeste van die betogers is inwoners van Durban Diep. Hulle het die paaie met brandende bande versper om te verseker dat niemand by die skool of werk kon uitkom nie. Hulle beskuldig die plaaslike raadslid daarvan dat hy hulle mislei het. Die raadslid het glo beweer dat die betoging wettig is en dat die plaaslike polisie se bevelvoerder toestemming gegee het dat dit mag voortgaan. Die betogers was geskok toe die polisie hulle egter met rubberkoels begin skiet het en sommiges in hegtenis geneem het. We are being victimized by the illegal immigrants. I'm sorry, I don't want to be xenophobic, but this issue, those people are terrorizing us. They get in the house, they are shooting people in the house for the fact of the flat screen. They take our people have been robbed here on the street. There was other guy who was coming from work and he gets shooted. May his soul rest in peace. By who? There never been any investigation be done that who done this thing. I can say our police is failing us. The system of this government, everything is failing us. How can the people kill people, but at the end of the day, those people never get caught? Inwoners dring daarop aan dat die minister van polisie, Beketele, die gebied besoek. Die Weskaapse polisie sê enige persoon wat inmeng met die ondersoek of soektog na die 6-jarige Jocelyn Smith sal met die volle mag van die reg te doen kry. Die dogtertjie se ma, Kelly Smith, haar kerel Jacqueline Apollos en 2 ander verdagtes het vlugtig in die Vredenburgse Landershof verskyn. Hulle staan tereg op aanklag van mensenhandel en ontvoering. Die inhegtenisnemings en hofverskyning van die 4 verdagtes is as 'n stap in die regte rigting beskryf. Maar die polisie sê sy hoofdoel in die stadium is om die vermiste kind te vind. Daar bestaan 'n moontlikheid dat nog arrestasies gemaak en nog aanklagte bygevoeg kan word. Our ultimate goal is to find the child so that a closure can be done. And as we pray that we still want to find that child alive, we make an appeal to everyone, every citizen or every person in this country, and in particular in Western Cape, to assist us to find the child. But in that assistance should not be interpreted to mean do investigation, because we, the police, are doing that investigation. 'n Streng waarskuwing is aan enige persoon gerig wat met die saak inmeng, asook diegene wat vals of misleidende inligting op sosiale media plaas. Die owerhede het intussen bevestig dat Kelly Smith se 2 ander kinders in die sorg van familielede is. Ons verwelkom vandag. Ons is 1 stap nader om uit te vind wat het met Jocelyn gebeur of waar Jocelyn is. En ons weet dat daar's nou 2 charges gebring en daar kan nog verdere charges gebring word, maar ons werk saam met die Suid-Afrikaanse Polisiediens, saam met die stad van Kaapstad en ander belanghebbendes om te verseker dat geen steen onaangeroer bly nie. Dat ons wil hierdie saak tot 'n einde bring en vir Jocelyn veilig daar terug hê. Honderde lede van die gemeenskap het buite die hof vergader. Vir ons as die gemeenskap van Salada en ook die Weskus area is baie hartseer. Ons wil Jocelyn hê. Ons gaan nie stop as Jocelyn nie gekry word nie. Die soektog na die graad 1 leerling wat op 19 Februarie uit die Middelpos informele nedersetting vermis geraak het, duur voort. Vanessa Puna, SABC Nuus, Vredenburg.
In Schoemansdal in Mpumalanga is 'n 13-jarige meisie soek nadat sy reeds in Januarie by die polisie as vermis aangemeld is. Nelisiwe Makama sou haar pa in Malelaan ontmoet om skoolskoene te koop. Sy het glo op 'n bus geklim, waarna haar selfoon later afgeskakel is. Haar familie het eers haar verdwyning by tradisionele owerhede aangemeld en op 28 Januarie by die polisie. Die Weskaapse regering het 'n begroting van meer as 250 miljard rand vir die 2024 mediumtermyn bestedingsraamwerk ter tafel gelê. Die begrotingsrede is gelewer te midde van groot begrotingsbesnoeiings wat alle provinsies raak. Die LER vir Finansies in die Weskaap sê die proses om toewysings te maak vir uitgawes het versigtige beplanning geverg. Die Weskaapse regering sê ten spyte daarvan dat hy die derde grootste provinsie is, hy slegs 5de op die lys is vir toewysings aan provinsies. Die formule vir die verspreiding van fondse is steeds op die sensus van 2011 gebaseer. Sedertdien het die provinsie die vinnigste gegroei in die land en sy bevolking het in 'n dekade met byna 28% toegeneem. Strategiese besluite moes geneem word om die begroting toe te wys en die keuse is gemaak om dienslewering voorop te stel. Hy sê 75% van sy begroting gaan bestee word aan bystand aan en ontwikkeling van arm gemeenskappe. So we had a collaborative whole-of-government approach to the budget process. We immediately sat down with all our heads of department. We have our budget principles which have remained consistent, so it was about applying those same principles in this new environment. Onderwys, gesondheid en maatskaplike ontwikkeling het 182 miljard rand ontvang. 45 miljard is toegewys vir ekonomiese groei, 5 miljard gaan aan veiligheid bestee word. Meer as 730 miljoen rand is op sy gesit om die energiekrisis teen te werk. Met besnoeiings wat 'n werklikheid is, sê die provinsie hy sal ander gemengde finansieringsopsies verken. Die amptelike opposisie in die provinsie, die ANC, sê die begroting is vaag oor waar en hoe presies die geld bestee gaan word. Wanneer sy praat oor die bedrag vir infrastruktuur, sê sy nie vir ons nie, waar gaan dit spandeer word? Gaan dit in Mitchells Plain gespandeer word? Gaan dit in Duiselsdorp spandeer word? Gaan dit in Woeste spandeer word? So die probleem is, sy sê almal, maar ons weet dat haar party, die DA, is 'n party wat basies fokus op die welgestelde mense. So dis die eerste ding. Sy kan nie sê dis 'n begroting vir almal. Die provinsiale regering sê, wanneer die sensusdata van 2021 beskikbaar gemaak word, die provinsie se toewysing na verwagting die mees onlangse statistieke sal weerspieël. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die Departement van Finansies in Noordwes het 'n begroting van meer as 53,7 miljard rand vir die volgende boekjaar voorgelê. Dit is 'n weerspieëling van hoe die provinsiale regering die afgelope 30 jaar presteer het. Die vordering met die regering se steun aan sukkelende munisipaliteite, die voorsiening van basiese dienste, werkloosheid, armoede en ongelykheid is ook in ag geneem. Opposisiepartye in die provinsiale wetgewer liewer is egter pessimisties oor die begroting. Die maatskaplike groepering wat die departemente van gesondheid, onderwys en behuising insluit, is meer as 42 miljard rand toegeken. Wat die ekonomiese departemente betref, het paaie en vervoer en openbare werke net oor die 4 miljard rand gekry. Landbou en landelike ontwikkeling kry 1,2 miljard rand en ekonomiese ontwikkeling, die omgewing, bewaring en toerisme meer as 982 miljoen rand. Die grootste deel van die begroting is aan die onderwysdepartement toegewys. In this cluster, the Department of Education receives 21.9 billion. The Department of Health is allocated 16.5 billion. Human settlement budget is 1.8 billion and social development allocation amounts to 1.8 billion, whilst arts and culture, sports and recreation receives 750.4 million. Opposisiepartye het die begrotingsverspreiding gekritiseer. Unfortunately, the budget also said nothing about creating jobs or even creating a conducive environment whereby people will come and invest. And there was not even a mention of all those investment endeavors that they've done. Those pledges have no space anywhere in the budget. Maar op die einde van die dag
is 'n begroting net so goed soos wat dit geïmplementeer word. Ons weet wat is die probleme binne die departemente en dat hierdie begroting glad nie gaan lei tot verbetering in dienslewering aan die mense in die provinsie nie. Ons weet daar's verskeie probleme. Ons gaan nie eens praat oor korrupsie nie, maar ook die hoë salarisrekeninge van al die departemente. 39% van die provinsie se inwoners is werkloos en die jeug sê die regering moet meer doen om werk te skep. Ons gaan net hierna voort, bly gerus ingeskakel. Ons gaan voort met die bulletin. Suid-Afrika het weer eens die internasionale geregshof genader. Die keer om te versoek dat ondersoek ingestel word of bykomende maatreëls nodig is om Palestynë in Gaza te beskerm. In die voorlegging voer Suid-Afrika aan dat Israel doelbewus die voorlopige opdragte verontagsaam wat die geregshof op 26 Januarie uitgereik het. Die verergerende hongersnood in Gaza, waar kinders daagliks sterf, word aangevoer as 'n voorbeeld van Israel wat, deur opsetlike optrede en versuim, strydig optree met hofopdragte en die Volksmoordkonferensie. Israel het verlede week sy verslag ingedien, waarin hy uiteensit hoe hy die hofopdragte uitgevoer het. Die verslag is nog nie openbaar gemaak nie. Hierdie is die tweede keer wat Suid-Afrika die hof vra om sy voorlopige opdragte te wysig en bykomende maatreëls in te stel. Die eerste was verlede maand voor Israel se beplande grondaanval in Rafah. Die hof het die versoek van die hand gewys. Suid-Afrika voer aan dat die omstandighede waarmee Palestynë in Gaza te kamp het, die 'n dringende saak maak. Hy sê ook dat Israel voortdurend die hof en sy opdragte minag. Suid-Afrika vra die hof om die volgende stappe te oorweeg. Die strydende partye moet verseker dat alle gevegte en vyhandigheid dadelik beëindig word en alle gijslaers en gevangenes dadelik vrygelaat word. Die strydende partye moet voortaan alle moontlike stappe neem om hulle pligte onder die Volksmoordkonvensie na te kom. Ondertekenaars van die konvensie moet hulle weerhou van optrede wat die reg skend van Palestynë tot beskerming teen volksmoord. Israel moet dadelik doeltreffende stappe neem om die lewering van basiese dienste en humanitêre hulp moontlik te maak om verdere hongersnood in Gaza te voorkom. Israel moet ook 'n openbaar beskikbare verslag voorlê aan die hof waarin al die maatreëls uiteengesit word wat hy ingestel het om hofbevele uit te voer. The situation is urgent. South Africa has no choice but to approach the court for the strengthening of the provisional measures in place to try prevent a full-scale famine in the Gaza Strip, which experts predict could result in more than 85,000 deaths in the next 6 months if nothing is done. The urgent application has been necessitated by widespread starvation in Gaza, which has claimed the lives of at least 15 children in the last week alone, with the actual numbers believed to be much higher. Die presidentsie sê voorts dat die wêreld 'n plig het om alles moontlik te doen om verdere swaardkry en lewensverlies in Gaza te voorkom. ANC-leiers wat by korrupsie betrek word en daaraan beskuldig bevind is, sal nie op die party se kandidaatelys vir die algemene verkiesing in Mei verskyn nie. Die ANC se tesourier-generaal, Dr. Gwen Ramaphosa, het die beleid in 'n onderhoud met die SABC herbevestig. Ramaphosa hou ook vol die party wil bou op dit wat hy sedert die koms van demokrasie in 1994 vir Suid-Afrikaners gedoen het. Sy het ook 'n pleidooi aan die privaat sektor gelewer om die regering met werkskepping by te staan. 'n ANC magsvertoon. Maar die tyd sal leer of dit in stemme omskep sal word. Sommige politieke ontleeders meen die land stuur na die algemene verkiesing op 'n koalisieregering af. Ramaphosa het president Cyril Ramaphosa se woorde herhaal. If we think of 1994, only 8 million South Africans were in employment, and today more than 16.7 million, so it has doubled. Sy het erken korrupsie in regeringsgeleerdere het Suid-Afrikaners se vertroue in die party geskend. Maar sy glo die inwerkingstelling van die op sy staan reël het vrugte afgewerp. We've taken painful decisions, including terminating the term of one of our presidents before time and putting aside even one of our SGs on a step-aside policy and finally expelling
This is part of the renewal program. Corruption is inherent in any system, and we have put measures in place, including working with the private sector and civil society. Die tesourier-generaal het toegegee die stigting van die MK-party het die ANC onkant betrap. We must acknowledge that the developments of the formation of the MK party is a concern for us. And what at least I found with the engagements I made is that it caused a little bit of confusion as to exactly what it is, because the messages initially were that this we're doing to save the ANC. 90 ANC-lede is by korrupsie betrek in die verslag van die kommissie wat staatskaping ondersoek het. Alle oë is dus gevestig op die regerende party se finale kandidaatelys wat môre by die verkiesingskommissie ingedien moet word. Die Departement van Gesondheid in die Oos-Kaap werk met verskeie nie-regeringsorganisasies in die gesondheidssektor om die agterstand met katarak-operasies uit te wis. Volgens die Afrikaanse Raad vir Blindes benodig meer as 100,000 persone in die land die operasie, van wie 10,000 in die Oos-Kaap woon. Die COVID-19 pandemie het 'n reuse agterstand van katarak-operasies tot gevolg gehad. Die vennootskap tussen die Gesondheidsdepartement en verskeie gesondheidsorganisasies sal baie pasiënte met sigprobleme help. We are a team, a very powerful team of partners who are coming to eradicate totally the backlog for the cataract surgery or cataract services. We are running a blitz, a cataract surgery blitz, which means it's like a marathon. Die gebrek aan spesialiste in die veld dra ook by tot die nasionale agterstand. Resources will never be enough. This launch today is about amassing the financial support, financial commitment, and also thanking the doctors that are now adding capacity to us to deliver to fight the backlogs. Vele pasiënte is verheug oor die ingryping. Ek het gesukkel toe ek nie behoorlik kon sien nie. Ek kon nie na my behoeftes omsien nie. Ek was verlig om te hoor ek het 'n afspraak gekry en moes hospitaal toe kom. Ek is gelukkig na die operasie. Ek het geen pyn gevoel nie. Dankie aan die dokters en almal wat bygestaan het. Die publiek word aangemoedig om minstens 1 keer per jaar 'n oogtoets te laat doen. Die Noord-Kaapse Departement van Ekonomiese Ontwikkeling en Toerisme sê die beskadiging van erfenisterreine is steeds 'n bedreiging vir die plaaslike toerismesektor. Hoewel internasionale toergidsdag wêreldwyd op 21 Februarie gevier word, het die departement dit vandag in Kimberley herdenk. Ter viering van internasionale toergidsdag het departementele werknemers saam met toergidse, toerismestudente en werkers van die uitgebreide openbare werke program verskeie toeriste aantreklikhede in Kimberley skoongemaak. Die veldtog is daarop gemik om sommige van die belangrike historiese terreine in die stad op te knap en te beskerm. Through the research as a tourist guide that I do, I've managed to compile manuscripts that I will be publishing as books. Die museum hou die geskiedenis dat die kinders en die môre kinders wat agterna kom, dat hulle weet waar vanaf kom ons en waartoe gaan ons, en dit is so belangrik vir die museum. Leerlinge wat die McGregor Museum besoek het as deel van 'n skooltoer, sê hulle het dit geniet om die museum op 'n dag te besoek wat poog om historiese terreine te bewaar. Dit was vir my baie wonderlik wat ek hier binnekant gesien het. Dit was regtig waar verskriklik mooi en ek het net dit baie geniet toe ek die World War I se leesgoed deurgegaan het en dit was regtig interessant. Ek is baie lief vir die museum. I'm actually quite excited to be here. I think people should join this annually, come and give a hand, help in where they can. So yeah, I'm actually very excited. Owerhede het gewaarsku teen die vernietiging van openbare eiendom en historiese terreine.
Die vandalisme wat aangaan, die illegal dumping wat aangaan, die storting van veilers wat in tourist attractions is nie reg vir toerisme nie. Dit veg teen die groei van toerisme. Die vaardighede wat professionele toergidse in hulle plaaslike omgewings uitoefen, word op internasionale toergidsdag erken. 'n Stygings in goudpryse en onsekerheid oor inflasie in die VSA het die rand sterker laat verhandel teenoor die dollar. Teen vanmiddag het die rand in 'n stadium teen 18,78 teenoor die dollar verhandel. Volgens Nedbank bestaan daar toenemende kommer in Amerikaanse markte dat die Federale Reservebank langer sal wag voordat hy rentekoerse sal verlaag. Daarenteen probeer die Reservebank inflasie in toom hou. Die bank het ook die rentekoers 4 keer agtereenvolgens onveranderd gehou. As we've seen that with a weaker US dollar, commodity prices become more appealing, especially those priced in US dollars. But now later we got some comments coming out of another Fed official saying that we might get at least 1, if not 2 rate cuts. So that was now a message that got markets to think that it's not gonna be as many cuts as they thought, and we started seeing the US dollar regaining some of their losses. The dollar index is probably down from about 104 to something like 103, and at the same time the rand strengthened to that below 19 level. So for so long as that trend is maintained, you should have a relatively strong rand. Ons kyk nou hoe die markte vertoon het om 5:00 vanmiddag toe die JSE gesluit het. Die Afrikaanse bulletin gaan net hierna voort met sportnuus. Bly gerus ingeskakel. En ten slotte vanaand in Italië is die openlig kunswerk Venus of the Rags in Napels ingewy nadat dit verlede jaar in 'n voorval van brandstigting vernietig is. Die kunswerk is een van die bekendste skepings van die Italiaanse kontemporêre kunstenaar Michelangelo Pistoletto. Die 90-jarige Pistoletto het die nuwe kunswerk gefinansier. Die nuwe reuse weergawe van Venus of the Rags is op 'n plein in die hartjie van Napels, Piazza del Municipio, onthul. Die oorspronklike beeldhouwerk is in 1967 geskep en verskeie weergawe word in museums reg oor Europa uitgestal, insluitend die Tydgalery in Liverpool in Engeland. Dit beeld die Romeinse godin van liefde, skoonheid en vrugbaarheid uit, wat langs 'n stapel lappe staan. Die kunswerk is simbolies van die teenstelling tussen ewige skoonheid en die moderne samelewing se sosiale agteruitgang en verbruikerswese. Die nuwe weergawe is van vuurvaste materiaal gemaak. En dis alwaar vir ons tyd het vanaand. Dankie vir die saamkyk. Tot môre aand. Totsiens. Goeienaand en baie welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, 'n koue front beweeg deur oor die westelike dele van die land. En as ons kyk na die oostelike helfte, wyd verspreide buie en donderbuie kan verwag van Limpopo, dele van die noordweste strek oor Gauteng tot in KwaZulu-Natal. As ons kyk na môre, enkele buie en donderbuie kan ook verwag van die verre noorde, strek oor dele van Gauteng tot in dele van KwaZulu-Natal. Daar is lig tot matige wind wat ook verwag kan word. Daar is 'n waarskuwing uitgereik vir vandag vir ewige donderbuie en dit gaan gepaard met sterk reën, swaar reën, haal asook sterk wind. Dan is 'n waarskuwing vir môre ook uitgereik vir veldbrande in dele van die Noord-Kaap en in die westelike dele van die Vrystaat, asook ewige buie en donderbuie in dele van Limpopo. Ons minimum en maksimum temperature 'n baie warme dag kan verwag word in Gauteng
met enkele bye en donderbye vereniging met 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 31. Pretoria se maksimum daar is 30. Dan beweeg ons al in Limpopo toe, enkele bye en donderbye, dit is ook baie warm in hierdie provinsie. Die kook styg tot 38 in Lephalale. Messina het 'n minimum van 31 en 'n maksimum van 37. Dan beweeg ons na Mpumalanga, enkele bye en donderbye kan ook verwag word, anders is baie warm. Die kook styg tot 40 grade in Skukuza. Standaard het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 30. Dan KwaZulu-Natal kus langs enkele bye en donderbye kan verwag word in die noordelike dele van hierdie provinsie, anders is baie warm. Ladysmith het 'n maksimum van 37, Kokstad se minimum daar is 11 en dit het 'n maksimum van 31. Dan in die Oos-Kaap, dit is sonnig in die westelike dele van hierdie provinsie, anders is dit bewolk. 'n Mooi dag kan ook verwag word kus langs Gqeberha het 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 29. Dan in die Wes-Kaap, bewolkte toestande kan verwag word in die grootste dele van hierdie provinsie, anders is baie warm. Die kook styg tot 30 grade in Lensburg, asook in Vredendal. Dan in die Noord-Kaap, 'n baie warme dag kan verwag word. Die kook styg tot 36 grade in Kuruman. Genaamd het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 33. Dan beweeg ons na die binneland in die Vrystaat. 'n Mooi dag kan verwag word in hierdie provinsie. Enkele bye kan ook verwag word in Sasolburg. Dit het 'n maksimum van 33. Bloemfontein het 'n minimum van 12 en 'n maksimum van 35. Dan laastens Noordwes. 'n Baie warme dag kan ook verwag word in hierdie provinsie. Tosca se maksimum daar is 38. Mahikeng se minimum is 18 met 'n maksimum van 33. Enkele bye kan ook verwag word in Rustenburg. Dit is nou al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.